Alleluia. Ek is in die môre hierdie God, die Here jou God wat vir jou 'n weg maak. In die woestyn en deur die rivier maak ek vir jou 'n weg. Deur elke stadium en elke oomblik in jou lewe maak ek vir jou 'n weg. Daar is niks in hierdie môre wat ek nie kan doen nie. Daar is niks te groot of te moeilik vir my nie. Laat jou weer aan die Here oor en wees nie wys in jou eie oë nie. En ek sal jou paaie vir jou gelyk maak in hierdie môre. Vertrou my in hierdie môre, vertrou my met alles wat jy het, gees, siel en liggaam, en kyk hoe goed is ek. Ek maak jou voete op 'n gelyk pad. Jy sal wees soos 'n boom wat geplant is by die water. Jy sal vrug dra op die regte tyd. Halleluja. Jy sal voorspoedig wees, en wanneer dit swaar gaan in te midde van jou omstandighede, sal dit geseënd in jou binneste te wees, wat jy sal weet dat ek is die God van die pieke, maar ek is ook die God van die valleie, en deur elke oomblik hier en elke stadium en elke swaar kry, bly ek God. Ek bly die een wat jou voetstappe rig, ek bly die oplossing, en ek bly die antwoord, en daar is niks wat ek nie kan doen nie. Halleluja, kom ons gee hande klap. Loof die Here. Ooh, dis lekker. Dis lekker om die Here te dien. Dis lekker om sy naam groot te maak. Halleluja. Ek wil vir u sê, ons is in vergrootinge. Suster Rosa, wat daar baie geluk vandag met haar verjaarsdag. Erika en Vasti verjaar vandag. Nou ja, dis as jou kinders 35, die jongste, as jou baby's 35 jaar word, dan moet jy weer die jare so bietjie geloop. Maar dank God, dankie vir genade. Broer Louis Groenewald, hy is een van die jong manne hier. Louis, waai net in jou hand, laat allemaal mooi sien hoe mooi is jy. Louis gaan die 25ste, dan sou Louis al 81. Mense, nou die dag daar in Bergsig, toe was hy nog so jong, springlewendige man. Ek het gedog, die man is sommer baie jonger as ek. Nou ja, prys die Here, nou is hy so beel wat ouer as ek, maar God seën jou loei. Hey, jy is nog reg vir die volgende. Die Here se seën, elkeen teenwoordig. Ek wil vir Johan en Elsabie sê, julle lyk al soos ou lidmate, hoor, welkom. En elkeen, geniet u self in die Here. Hier is vanmôre God se gees om elke band te breek. Het u dit? Wie glo God gaan bande breek? Halleluja. Nou weet u wat, ek wil net vinnig vir u sê, ek glo nie die duivel het die mag wat hy gebruik op die oomblik. Hy is 'n leenaar, hy lieg van die begin af. As jy vanmôre pyn voel, dan moet jy vir daai pyn sê, get. En weet jy, ek wil vir jou sê, as jy God kan glo, alle dinge is moontlik. Daar agter is Lukas. Nou hulle ry van daar af bietjie ander kant in die Witbank. En weet jy wat vir my so wonderlik is? God het vir hom 'n bediening gegee om hierdie Satans uit te dryf. Jy weet, party ons praat van hierdie demoniese magte in hulle huise en al die bindinge en vestinge en vrymesselarye vir die grootste satansmagte. Daai man, familie, hulle kom, hulle ry reg oor die land en dan besoek hulle mense. Ek wil jou sê, jy slaan jou hande saam wanneer ons met mense deel en jy hoor watter benoudhede en goeters maak hulle. Ek glo God vir 'n wonderwerk. Ek wil hê jy moet net een ding weet, jy is nie per toeval hier nie. Hierdie is jou môre vir 'n oorwinning. Hierdie is jou môre vir 'n deurbraak. En ek het nie vanmôre 'n preekie nie. Ek lewer nie preekies nie. Die predikante doen dit. Ek kry 'n boodskap, ek is 'n messenger, ek gaan haal hom by die Here, dan kom lewer ek hom net by jou adres af. So ek het vanmôre vir jou 'n boodskap van die Here. Weet jy, God is so groot. Chantel, waai net jou hand, laat hulle sien. Jy weet, die Here gee vir daai vrou sommer 'n splinte nuwe kar, sommer so maar. Sommer net so. Is dit nie mooi nie? Ons is bly saam met mense.
Sy het so 'n seentjie nou, miskien onderskat ek die man. Hy is so 2 jaar oud, dalk 4 jaar, maar dan hier in die aand, dan kry tannie Raaitjie 'n oproep. Dan sê as jy weet sy maar dit nie, dan gryp hy die telefoon, dan stuur hy 'n WhatsApp vir tannie Raaitjie. Dan sê tannie Raaitjie, ek is lief vir jou. Tannie Raaitjie, bid vir my. In elke aand, hoor jy, en dan hoor ons die ma sê, los my foon, dat hy al klaar sy boodskap gestuur. Kan jy glo, kinders so briljant en skerp kan wees. Ek wil u nou vanmôre sê, die Here gaan jou seën. Vat dit vanmôre. God gaan vanmôre 'n wonderwerk doen. Weet jy, ek let nie op die sigbare nie, ou Skallie, ek sien geen tekens nie, ek sien genesing, ek sien oorwinning, en wie wat, ek buier na die duiwel se storie. Somtyds dan gebeur het, dan sê die kinders van my pa, jy moet so 'n bietjie kyk na dan, sê ek, man, moet nie laat ek nou dan by die duiwel kyk nie, kom ek kyk na liewe Jesus. Kom ek hou my oog op die Here, hy is die God wat wonder doen. Kom ons bestorm die troon van genade. Baie dankie Here, dat ek weet die gees van die Here is waarlik hier. Ek voel waarlik gedring. Ek het 'n passie om vanmôre vir hierdie mense sê, Jesus het jou lief. As ek dit duideliker kan sê, wil ek sê, hy like jou. Here, en laat elkeen in hierdie plek vanmôre weet, Jesus like my. En as dit so is, wat maak het saak wat sloefvoet sê? Wat maak het saak wat mense sê? Here, ek is so min gestoor oor wat mense sê. By my gaan het oor wat God sê. Want op die einde van daar, dan moet ek by u hoor gaan in. Of ek moet by u hoor gaan weg. Jy het nie gemaak nie. Maar Here, my gebed is vanmôre in hierdie plek van aanbidding. Dat die Here elkeen 'n wonderwerk voor sal doen. Elke mag van die hel sal verbreke. Elke kans sal omverwerpe, Here, dat ons meer as oorwinnaars hier sal uitstappe. Here, ons is bestem vir oorwinninge. Here, ons trap op die vyande, en hy wat in my is, is groter as hy wat in die wêreld is. En Here, vir hierdie doel het die seun van God gekom, om elke werk van die duiwel te vernietig, te destrooi. En ek is vanmôre 'n wenner, ek is 'n wenner, in Jesus naam. Amen en amen. God sien nie, neem die plek met 'n smile en met blydskap en met vreugde gaan ons die Here se naam groot maak. Halleluja. U moet nou weet, ek het vir jou 'n boodskap vanmôre en jy moet dit kan vat. Lees saam met my in 2 Konings opgeteken in die woord van die Here in die 4de 2 Konings hoofstuk 4 gaan ons die 8ste vers begin saam lees. Amen. Ek hou van die woord van die Here. Op 'n dag het Elisa verbygegaan na Susem. En daar was 'n vermoënde vrou wat by hom aangehou het dat hy brood sou eet. En so dikwels as hy verbygaan by hierdie vermoënde vrou, vermoënde mense, het hy daarheen weggedraai om brood te eet. En sy het aan haar man gesê, kyk tog, en hier is my boodskap, ek merk, dit is 'n heilige man van God. Hy het nie 'n lapel gedra wat sê, biskop nie. Hy het nie een of ander kleed gedra nie. Ons ken Elisa. Luister nou mooi wat sê die Bybel van hom. En sy het vir haar man gesê, ek merk, dis 'n heilige man van God, wat gedurig by ons verbygaan. Laat ons nog 'n klein ommuurde bokamer maak. En laat ons daar 'n bed, 'n tafel, 'n stoel, 'n lamp neersit. Wanneer hy dan by ons kom, kan hy daar intrek. En toe hy op 'n dag daar kom, het hy in die boervertrek ingetrek, en daar gaan lê, dan nou daar was 'n lekker bed, en hy het so gaan rus, stel jou voor, nou jy begin slaap nie, en aan sy dienaar Gehasi gesê, roep hierdie
Sunamitiese vrou. En nadat hy haar dan geroep en sy voor hom gaan staan het, het hy vir haar gevra: "Kyk, jy het al hierdie sorg aan ons bestee. Wat dan vir jou gedoen kan word? Kan daar vir jou 'n goeie woord gedoen word by die koning of by die leeroowerste?" Maar sy antwoord: "Ek woon onder hierdie volk. Jy het nie nodig om my by hulle, ek is nie gepla oor wat hulle sê nie. Ek woon by hierdie volk." Dis so belangrik dat jy moet woon. Daarom vra hy: "Wat kan gedoen word?" En hoor die antwoord in die 16e vers, en hy sê vir haar: "Sulke tyd," hierdie ou tannie sê, die ou broer is gedaan, maar hy sal al sy vermoes oorleef, hy sal verbou, hy sal oud hoor. "Sulke tyd oor 'n jaar gaan jy 'n seun omhels." Hoor wat sê hierdie vrou, wat sê haar geloof. Sy sê: "My Heer, moenie vir hierdie dienares lieg." Kyk, jy kan praat, maar bedoel net nie los ons praat. Moe net nie vir hierdie dienares nou lieg nie. En die vrou het swanger geword, 'n seun gebaar, en daardie tyd oor 'n jaar, soos wat Elisa gespreek het. Kom ons gaan na die 31ste vers toe. En Gehasi het, toe hierdie seun nou groot geword het, daar is 'n gevaar dat ou baie keer te groot kan word. Nou hierdie seun het ook groot geword. En Gehasi het vooruit gegaan en die staf op die gesig van die seun gelê. Maar daar was geen stem, geen opmerksaamheid nie. Daarop gaan hy terug om tegemoet en bring hom die berig en sê die seun het nie wakker geword nie. En toe Elisa in die huis kom waar die seun dood neergelê het op sy bed, het hy ingegaan en die deur agter hulle twee toegesluit en tot die Here gebid. Daarna klim hy op hom en gaan lê op die kind, sit sy mond op die se mond, sy oë op die kind se oë, sy hande op die se hande en buig oor hom neer, en die vlees van die kind het warm geword. Daarop het hy teruggekom in die huis en een keer heen weer geloop en opnuut op te klim en om neer te buig, en die seun het 7 maal genies en die seun het sy oë oopgemaak. Toe roep Gehasi, roep hierdie Sunamitiese vrou. Nadat hy haar geroep het, sy by hom gekom het en sy tel haar seun op en sy het ingekom en voor sy voete geval na die aarde en sy het haar seun opgetel. Weer het Elisa in Gilgal gekom en daar was 'n hongersnood. Ek wil net vanmôre met u oor hierdie gedeelte praat. Waarlik, hierdie is 'n man van God. As daar 'n tyd was waar mense egtheid soek, is dit nou. Jy kry godsdiens agter elke boksie. Kerk is oral. Op televisie kan jy hom kyk. Almal doen hulle ding. Party preek fantastiese mooi. Ons het Woensdag aand gehoor jou denke. Vanmôre toe luister ek na 'n man toe praat hy aan mekaar net oor die denke. Jy moet kan reg dink dat jy reg loop. Maar wie ten spyte daarvan al hierdie dinge is die grootste behoefte aan krag. Daar was nie 'n ander manier as die salwing en die teenwoordigheid van God wat hierdie vrou kom weet dat hierdie is 'n man van God nie. Sy moes geweet het daar's krag in sy lewe. Sy moes geweet het daar's iets wat hy binne hom dra. Ek wil vir jou sê, luister, in die woord van die Here kry ons die beloftes en ons staan op sy beloftes. Ons glo die beloftes van die Here, want sy beloftes maak waar. En as die Here vir ons gesê het, ek is met julle, dan weet ons, hy is met ons tot aan die volëindinge. Die wêreld kan verander, maar Jesus verander nooit. En dan kom hy en hy sê in Johannes, die 3de hoofstuk, die 8ste vers,
Hy sê die wind waai waar hy wil, jy hoor sy geluide, maar jy weet dit nie wanneer hy, maar jy weet nie van waar hy kom en waarheen hy gaan nie. So is elkeen wat met die Gees gebore is. Nikodemus antwoord en sê vir hom, hoe kan ek hierdie dinge gebeur? Jesus sê, jy is 'n predikant en jy weet niks. Dis wat die Here vir hom gesê het. Jy's 'n leraar hier in Israel. Voorwaar ek sê vir jou. Ons spreek wat ons weet, ons getuig wat ons gesien het, maar julle neem ons getuienis nie aan nie. Ek wil vir die kerk van die Here sê, die 15de vers sê, elkeen wat in hom glo, sal nie verlore gaan nie, maar die ewige lewe hê. Dis so belangrik. Ek sê die oordeel van hierdie wêreld is verskriklik. Die een wat regtig oordeel is Satan. Hy sit elke mens onder veroordeling. Jy voel jouself so minderwaardig. Jy voel jouself, man, kom uit daai toestand gou uit. Ek glo aan 'n Heilige Gees deurbraak. Daar's net plek vir een gees, en as die Heilige Gees instap, dan moet elke skranke gees wyke, elke ander demoon moet pad gee, elke opstande gees. Party sê, pastoor, ek het 'n verskriklike humeur, dan moet hom net nie verloor nie. Grootste probleme gebeur, en as jy hom nou die dag regtig verloor, tel hom net nie weer op nie, los hom dan net heeltemal. Maar weet jy, dis so belangrik, dat ons oorwinnaars moet bly. Handelinge 10:47 sê die Bybel, en terwyl Petrus besig is om te preek, het die Here daarby gedoop met die Heilige Gees, en die ander was verbaas om te sien hoe dat die Here doop met die Heilige Gees, en hy sê, nou het die Here ook op die nie Jode, op hulle het hy die Gees uitgestort. Handelinge 19:6, en Paulus het sy hande op hulle gelê, en hulle het in tale begin praat, en hulle het begin profeteer. Ek glo dat jy wat gevul is met die Heilige Gees, praat in tale, praat meer in tale, manne. God het jou 'n krag gegee, daar is nie 'n krag soos die Heilige Gees salwing nie, as nie heerlikheid soos God se nie, en as die krag van die Here neerdaal, gaan die duiwel hardloop. Hoor wat sê Romeine 8:11, en uit die Gees wat Jesus uit die dode opgewek het, in julle woon, dan sal hy wat Christus uit die dode opgewek het, ook jou sterflike liggaam lewend maak, deur die Gees wat in jou woon. Halleluja, ons leef vir lewe en krag. As ons instap, gaan die duiwel hardloop, gaan die pyn verdwyn, gaan die probleme verdwyn. Hy gaan jou kinders red, hy gaan jou probleme oplos. Sy naam is Jesus, sy naam is Jesus. Pastoor, ek voel nou nie so lekker nie, ek sit hier langs my man, maar ek en hy voel bietjie knorrig. So wat? Niemand gaan my die hemel uithou nie. Ek het so breinhoog vroukie, wie? Ek het die kind al soveel jaar, ek het haar groot gemaak, en nou 46 jaar, maar laat ek nou wil jou wil sê, as jy op die pad wil bly met jou so vrou, he. Lieve heerlikheid, as ek rugby kyk, en ek kyk my rugby, en die blauwbulle het gewen, hoor. En terwyl ek so kyk, dan sê, bou die Gees van die Here. En as ek sê, man, nou maak hierdie ref my kwaad, sy sê, jy's 'n kind van die Here. Ek nou niks sê nie. As ek nou daar was, ek met 'n narkie gegooi, maar ek was nou nie daar nie. Maar ek hou nie van die besig nie, maar toe maar. Dan hou sy my op my tone, dan sê sy, onthou net, jy's 'n kind van die Here. Ek moet maar hierdie rugby kyk en 'n kind van die Here bly, maar ek is nou die hoendersin vir die besigheid. Daai besluit was nie reg nie, dit was nie, maar wat? Dit hou my op die pad. Kom ons luister wat sê die woord van die Here verder.
Hy sê in die 16de vers, want hy sê, die Gees self getuig saam met ons Gees, dat ons kinders van God is. En as ek 'n kind van God is, is ek 'n erfgenaam. En as ek 'n erfgenaam is, is ek 'n mede-erfgenaam van Christus. En as ons naamlik saam met hom ly, gaan ons saam met hom verheerlik word. What a day that will be. Wanneer ons in die hemel kom en Jesus uitroep en hy sê mooi so, jy het dit gemaak. Weet jy, dit is so lekker om die Here te dien. Dit is so lekker om 'n warm salwing in jou hart te hê. Dit is so lekker om die vrede van God te hê. Laat ek gou maak, ek wil baie sê vanmôre, daar in die oppersaal, ek kry in Psalm 119:11 hierdie woord, hy sê, ek het u woord in my hart gebere, dat ek teen God nie sal sondig nie. As jy nie wil sonde doen nie, kry jou vol Bybel. En as die woord sê nee, is dit nee. Moet nie soos predikers die woord gaan buig, vat hier een vers en daar een vers en bou een teologie nie. Nee man, ek het sulke klonge geken, daar het nou een van die waar afgevoeter met vreselike probleme, net omdat hulle ideologie kry, op 'n stadium dan glo hulle dis waar en dis waar. Ek bly by wat ek geleer het, Godse waarheid sal altyd deurwerk, halleluja. En wie hoe lekker is het as die Here deurwerk, ek sê wanneer die Here help, ek sê daar is geen kanker, daar is geen dood, daar is geen siekte wat kan standhou voor Jesus, is nie, daar is nie 'n probleem wat kan standhou nie, weet jy, hy sê in Jesaja 59:19, when the enemy shall come in like a flood, the spirit of God will lift a standard, as die duivel inkom soos 'n vloed, en baie keer voel julle, dit is pastoor, jy weet nie wat dit hierdie week gebeur nie, ek sê, my God sal 'n banier oprig, my God sal my oprig, hy sal die duivel keer, die salving sal, maar kry my meer van die salving van die Here in jou, kry meer van sy krag in jou, kry meer van sy oorwinning in jou, dan sal jy dit smaak, hoor wat sê in 2 Korintiërs 2 die woord van die Here, en hy kom en hy praat met ons, en hy sê in die 21ste vers, hierdie wonderlike belofte, kom aan die kinders van die Here toe, en hy sê want hoeveel beloftes, daar ook al mag wees, een is kies toch, in hom is hulle ja en amen, tot heerlikheid van God, maar hy het saam met hulle bevestig Christus, luister, wat ons gesalf het, is God, jy is nie gesalf ter een kokkelol nie man, hy sê, pastoor, ek was by hierdie ou gewees, en dan noem hy die ouse naam, en ek voel niks voor die ou nie man, ek is gesalf deur God man, pastoor, ek is dit en dit en dit, ek sê, maar dit tel by die Here geen punte nie, wat sê God van jou, en wie dan dat mooi, hy sê, maar hy, wat saam met julle bevestig in Christus, en ons gesalf het, was ons verseël het met die Heilige Gees, as onderpand in ons harte, weet jy, as jy net weet man, en daar, ek dink daar is min wat het nou vandag ken, ek het groot geword met die besigheid, dan moet ons die perskus vat, en dan moet hy geseël word, jy moet daai prop opdraai op 'n sekere manier, en dan word daai lekker, dan staan daai perske daar vir jou om wacht, dat jy net daai seël breek, dan eet jy om een maand staan, weet jy, God het jou verseël met die Heilige Gees, man, jy word nie ouer nie, ek wil vir jou sê, jy raak net al beter, ou Louis let varser, nuwe krag, halleluja, nuwe heerlikheid, as die Here op jou kom, ek sê nuwe vuur in jou, halleluja, as God jou self, weet jy, in Johannes 2:26 sê hierdie woorde, hy sê, dit het ek aan julle geskryf om die betrekking, wat julle mis leie, die salving wat julle van God ontvang het, bly in julle, julle het nie nodig dat iemand julle iets leer nie, maar soos die selde salving julle aan die gaande geleer het, so sal het ook waar wees en geen leen nie, en soos hy julle geleer het, so moet julle in hom bly, bly by wat jy geleer het, bly by jou beginsels man, en nou my kinders, bly in hom, dat jy kan vrymoedigheid hê. Wie hoekom verloor mense vrymoedigheid? Hulle hardloop elke snaakse wind gaan. Ek het my bande gebreek, sou evangelie in stryd met myne verkondiging, sny ek hom af.
Ek glo aan die regheid pad van Genesis tot Openbaring, die volle waarheid. Ek verkondig om die volle waarheid. En uit die Bybel sê, soos wat die Heilige Gees hulle gedryf het. Baie mense, dan kry jy voertuig en staan daar, he's driven. Ek wil vir jou sê, ek glo nie heil nie, ek glo aan die Gees gedryfde mense. Ek glo aan hulle wat die krag van God op hulle lewe het. En ek sien daar die vroue te die aand aan die tafel gaan sit. En ek sien daar buiten het een man voorbij gestap. Hy het nie sekere rang en titels gehad nie. Nee, hy het een mantel gehad wat ook nou nie meer so wafers nie. Hy was nie baie mooi nie, want net twee hoofstukke voor dit, toe kyk die kinders vir hom so, en toe skreeu hulle, kalk op, gaan op! Sê die Here, julle spotters, stuur hier die bere en hulle vreed loop. God vat nie nou ons is nie. So hy het nie looks gehad nie, nee, hy het nie dit gehad nie, hy het iets binnen in hom gehad. Hy het een salving in hom gehad, hy het die heerlijkheid van God in hom gehad. En wie wat so wonderlik is, hierdie vrou sê, hierdie man kan nie meer voorbijgaan nie. Wie, ek wil vanmorgen met jou mooi praat, as kind van die Here, die Heilige Gees kan nie net by jou voorbijgaan nie. Jy kan nie net voel dat die vaardig wording van die kracht, en dan sê, jy het so'n rillinkie gehad, ek dien God nie vir een rill en een thrill nie, ek dien hom vir een kracht aandoening, ek dien hom vir een bonatuurlijke, heerlijke kracht, ek dien hom dat morgen as die krisis kom, dan weet ek, hy is in my, dan weet ek die salvinge rus op my, halleluja. En hierdie volgende oomblik toe die vrou sê, kom in, en sy vat om in die boe vertrek, en prys die Here, daar is 'n tafel, man, hy sê, jy kan daar sit in Bybelstudie, en Elisa, ek weet nie hoe goed jy die Bybelstudie gedoen het nie, want hy het net nog 'n paar boeke gehad, en hy sê, sy sê vir hom, luister, haar se bed, en ek dink het om so neergevel op die bed en so lekker gelê. Hy sê, Gehasie, roep hy vrou, roep haar. Hy sê, vrou, wat kan ek vir jou doen? Sy sê, ach my Heer, ons het nie kinders nie. Dan hoor het, daar is nie een nageslag nie. Sy was een vermoende vrou. Sy sê, nou weet hoe gaan my geld? Sy sê, nou wie kan ek het maak? Hy sê, hoor, is een jaar van hierdie tyd, sy laat doek op die draad wees, jy gaan een ander rond haar toop, die ou man gaan door mekaar raak, hy is op ouder omdat hy nie meer lekker kan verwerk nie, maar hy gaan babysitting doen, hy gaan dit gewaar, en weet jy wat, hoe wonderlik die woord van die Here is, Godse woord kom in vervulling, God doen net wat hy sê, en weet jy hoe David roep uit in Psalm 51, die derde vers, hy sê, God verwerp my nooit, en weet jy wat die mooiste is, hy sê, Here, en neem die Heilige Gees net nie van my weg nie, ek wil elkeen in hierdie kerk vraag, wat voel soos ek vanmorgen, wat sê, Here, neem die Heilige Gees nie weg nie, lig jou hand, lig hom 'n bietjie hoog en sê, Here, help my met al my nonsens, dat ek nooit die Heilige Gees verloor nie, dat ek nooit die salving sal verloor nie, dat ek nooit die kracht verloor nie, want toe, nou, ek sê, so 2000 jaar terug, in die opperzaal was hulle eendrachtig, en toe hulle eendrachtig by mekaar is, toe doop God hulle met die Heilige Gees en met vuur. Ek wil vir jou sê, moet nooit jou vurigheid verloor nie, behou die vuur in jou hart om die Here te dien, behou dit. Galasiërs 5:18 sê, wandel deur die Gees en dan sal jy nie die begeerte van die vlees volbring nie, in Romeine 8:14 het ek so pas gelees, allemaal wat deur die Gees gelei word, hulle is kinders van God. As wat die probleme vir jou te groot word, laat die Heilige Gees oorneem. Hierdie sinomitiese vroue, hulle kind word siek daar op die land, want jy weet baie keer word hulle te groot, en dan gaan hulle na die maaiers toe, en die maaier sny, daar gaan jou blydskap, jy het nie meer blydskap nie, hy sny, daar gaan jou heerlikheid, jy is in die kerk, maar jy het nie meer heerlikheid nie, hy sny, daar is jou liefde weg, jy het nie meer lief nie, jy sê jy lief, maar jy lieg. Dat is die ware liefde in jou hart nie. Ware liefde word uitgestraal. En die maaiers het gesny en hy seun kom om. En hier kom die pa met die kind in die huis en gehardloop en hy sê, maar hier is het weer jou probleem, ek weet nie wat om te doen nie. Maar hier die vrou klim bo oor ons en sê, man, jy kan nie help nie. O, Gehasie, gryp die staf. God het nie hulpmiddels nodig nie. Daar snaakse goedjies wat hulle nou gedoen.
Ek kan dit nie almal uit die Bybel kry nie. Hulle gooi met dit en hulle doen dit en hulle doen snaakse dinge, dan sê hulle so ontvang jy. Nee, nee, ek kry net een manier en dit is die Bybelse manier. En weet jy hoe gehaas die ding uit met die stafgodsdienste? Hy hardloop so dun word. En ek dink hy was dun, want ek dink Elise was 'n besige man. Hierdie man moes baie hardloop om by te bly. En die volgende oomblik toe lê hy die staf op die kind. Maar so dood soos dood. Die staf kan nie, daar's te veel stafgodsdienst. Daar te veel, ek dink ek moet Lukas vanmôre sê, weet jy, daar's mense wat 'n gedaante van godsaligheid het, maar die waarheid het hulle nie aanvaar nie. In die week toe kry ons van 'n man 'n boodskap op die selfoon. En hierdie man vertel hierdie beller al daar die ou vergaderings wat hulle gehou het en hy beskryf hoe satanisties dit regtig is. Ek wil vir die kerk van die Here sê, moenie jy dink dat die duiwel het in die slaap geraak nie. Daai ou perd hardloop soos nog nooit. Ek moet gou maak, luister vinnig na my. Ek wil vir die kerk van die Here sê, ons is bedoel vir oorwinning. Ons is bedoel vir 'n deurbraak. Ons is bedoel om na by die Here te bly. En ek wil jou baie mooi vra in hierdie laaste ure, moenie dat die duiwel jou blydskap en jou vreugde steel nie. Moenie dat die duiwel by jou wegvat nie. Romeine 12. Hy sê vir my hier in die 11de vers, wees nie traag in die ywer nie. Wees vurig van gees. Stamp so in jou man en sê raak vurig. Doen dit. Stamp aan die een lank jou sê word wees vurig. Los jou vrekkerigheid. Ek meen ekskuus ek my verspreek dwaarigheid. Sê dien die Here vurig man. Vurig. Pieter jy's vurig nê. OK, reg, net solank jy vurig is. Baie belangrik, dien die Here en wees vurig. Ek baie mense se probleme in hierdie seën lê daar. Wie wat sê hierdie vrou? Ek het nie gimmicks nodig nie. Ek het nie snaakse goed nodig nie. Bring die man van God. Sy hardloop en sy gaan al homself. En sy sê, jy kom nou. Jy het vir my 'n seun gegee en hy's dood, maar kom hom. En die volgende oomblik, ek ken nou, het nou geluister toe ek gelees het. Toe in hy kamer kom en hy gaan lê by daai kind. Sy oë op daai kind se oë, sy hande op daai kind se hande. En die volgende oomblik toe nies daai kind. En die volgende oomblik toe is die kind pen oor rente, toe het God hom opgelig. Ek wil vir jou sê, luister mooi, dis nie die aardse dinge wat werk nie, maar dis die krag van God en Jesus. Die Bybel sê in Handelinge 1:8, julle sal krag ontvang wanneer die Heilige Gees oor julle kom en julle sal my getuies wees. Wie wat sê die Bybel vir my in Kolossense? Hy sê in die tweede hoofstuk, die 9de vers, in hom woon die volheid van die Godheid liggaamlike en julle het die volheid in hom wat die hoof is van alle owerhede en alle mag. Die 12de vers van Kolossense 2 sê, omdat julle saam met hom begrawe is deur die doop, waarin ook saam met hom opgewek is in die geloof en die werking van God wat hom uit die dode opgewek het, en julle wat dood was deur die misdade, onbesnede julle vlees, het hy saam met hom lewende gemaak, en hy die skuldbrief teen ons wat nou teen insetting ons vyandig was, uitgedelg, weggeruim, dit aan die kruis vasgenaal. Laat niemand julle oordeel nie, nie oorspreek of geen forme manier nie. Wees bly, rejoice in the Lord always. Again I say rejoice. Man, dis so lekker, nou preek ek eers lekker, julle moet my nou verdra, nou raak het lekker hier. Hoor wat sê die woord van die Here. God se lieflike woord het goeie tydinge. Hy bring vir jou vreugde, hy bring vir jou heerlikheid, hy bring vir jou oorwinning. Kind van die Here, jy het rede om bly te wees, jy het rede om vanmôre te juig en God se naam groot te maak. Wil jy nie vanmôre opnuut besluit wat my betref, ek gaan die Here loof, wat my aangaan, ek gaan by die Here bly. Ek sluit met hierdie skrif, ek wil hom vir jou gee, hoor die woord van die Here, as hy vir jou vanmôre sê, ek is met jou, jy is myne, en geen mag van die hel
sal het keer nie. Handelinge 17 sê die 24ste vers en die God wat hierdie wêreld gemaak en alles daarin is, hy is die Here van hemel en aarde. Hy woon nie in tempels wat met hande gemaak is nie. Ook word hy nie deur mense hande gedien nie. En hy het uit een bloed al die nasies van die mensdom gemaak om oor die hele wêreld te woon. En die 28ste vers sê, want in hom lewe ons, in hom beweeg ons, en in hom is ons, so sommige van julle se digters gesê het, want ons is ook sy geslag. As ons dan die geslag van God is, moet ons nie dink aan die goedheid, aan goud en silwer of die steen nie, aan die beeld en die menslike dinge nie. God het dan julle tye van onkunde oorgesien en verkondig aan almal, omdat hy die dag bepaal het waarop hy die wêreld in geregtigheid deur 'n man wat hy aangestel het en hom uit die dood uit opgewek het. Maar toe hy van die opstanding van die dode hoor, het sommige kwaad geword. Ek het ook al mense gesien wat kwaad word, maar ek het gesien as die krag van God neerdaal, dan gebeur daar wonderlike dinge. Psalm 40 sê vir my die eerste vers, ek is die Here wat jy lank verwag het. Ek sê, ek sal jou nou met jou toe neerbuig en ek gaan jou hulp geroep hoor. Wil jy nou vanmôre hê God moet hom na jou toe neerbuig? Ek dink ek het genoeg gepreek. Wil jy vanmôre hê God moet jou hoor? Wil jy nou vanmôre soos daai Sinemitiese vrou, sy sê hierdie man kan nie meer hier by ons huis net verbystap nie. Ek sien die heerlikheid en ek sien God in hom. Ek sien 'n bonatuurlike krag in hom. Dit kan nie meer net, dit moet binne in my huis kom. Ek wil vir jou sê baie keer, dan sien jy broer A en suster B, jy sien hulle word weggeruk in die heerlikheid van God. Ek wil nou vanmôre sê, dis jou beurt. God wil jou aanraak, God wil jou aandoen, God wil jou seën vanmôre. Dis jou vanmôre om op te staan en te sê, Here, ek aanvaar geen aanslag van die bose, ek aanvaar geen pyn nie, ek aanvaar hierdie werksomstandighede, finansiële toestand nie. Here, in Jesus naam gaan daar 'n verandering kom. Die Here se en roep ek los, die salwing van die Here roep ek oor hierdie gehoor. Maar wie, waar moet dit kom in jou denke? O, ons het woensdag aand gehoor, soos wat 'n mens dink, so is hy. Hy uit jou denke bepaal jy. Jy sit nou al klaar en sê, pastoor, dit nie vir my nie. Ek sê, vir jou is daar genesing, vir jou is daar oorwinning, vir jou is daar triomf. Maar as jy vanmôre oorwinning wil hê, as jy triomf vanmôre in jou lewe wil hê, as jy werklik wil losbreek uit daardie krankheid, pastoor, hy word in die nag wakker en aan hierdie pyn in my ou bene, man, God met jou nuwe been gee, hulle sonder pyn is, pastoor, wat hierdie ou pyn in my skouers, ag man, jy moet 'n nuwe skouer kry wat nie meer pyn het nie. God kan alles doen, glooi, God kan alles doen, God kan alles doen, God kan alles doen, glooi, wil dit vanmôre doen, hy wil dit vir jou gee, geskenk uit die hemel uit. U wat God glo vir 'n aanraking, staan saam met my, staan net op. U wat glo God moet my aanraak, staan op asseblief. Jy nie so glo nie, sit waar jy sit, maar die wat glo, staan asseblief. En as jy opstaan, al wat ek jou vra, steek al toe jou hande op en sê, Here, gaan my net nie verby. Wyl jy ander sien, Here, sien ook my. Here, vanmôre is dit opstanding. Dis vanmôre heerlike glorie. Ag, Here, ons nooi die Heilige Gees in, nie met mate nie. Die Bybel sê, God het Jesus die Heilige Gees nie met mate gee nie, maar met oorvloed. Here, ek spreek oorvloedige seën, oorvloedige seën oor hulle finansies, oorvloedige seën oor elke omstandighede. En as die Here seën, sal hierdie mense geseën wees. Here, ek praat vanmôre oor hulle liggame, elkeen se liggaam, Here, spreek ek aan, elke pyn spreek ek aan, elke vyandsmag, Here, of het afgeraaktes is, of het kanker is, of het 'n gewas is, ek vervloek jou in die naam van die Here, ek vervloek jou in die naam van die Here, Here, elke migraine, elke siekte, Here, ek
glo God vir wonderwerke, Here, elke moedelose, ek bid dat die gees van die Here, Here op hulle kom, Here met nuwe vuur, met 'n nuwe lus, met 'n nuwe vuur in die harte, Here. Ek spreek lewe oor hierdie mense. Ek spreek lewe in Jesus naam. Amen.